Goeiemorgen vrienden, vandaag is dit inderdaad zaterdag die 2 juli 2022. Ons gaan so 'n bietjie later die nagmaal doen in die doopherinnering, want pas baie mooi in by die gedeelte wat ons doen hier uit 1 Korintiërs 11. Maar kom ons raak net so stil voor die Here. Vader, baie dankie dat ons kan stil raak voor U. Dankie Here dat ons inderdaad U altyd ons Vader kan noem. Here, dat ons altyd kan weet dat U saam met ons op ons lewensreis is, of dit in lewe is en of dit in sterwe is, Here. Here, dat wanneer ons besig is om te sterf, dat U ook deur die dal van doodskare weer saam met ons gaan en dat U ons hand vashou om ook daardeur vir altyd by U te wees. Dankie daarvoor. Dankie Here dat ons die troos het as U kinders, dat wanneer ons sterwe, glo ons in die ewige lewe is ons vir altyd en ewig by U, op 'n beter plek waar ons nou is. Dankie daarvoor. Here, ons wil ook vandag na U toe kom. Ons wil U kom vra om met hierdie naweek met ons te wees. Dankie vir 'n Sondag wat ons het, Here, om net te kan kom rus, om U te kom aanbid, om U te loof en te prys, eer aan U te kom gee op 'n ander manier as in die weeksta, Here, omdat ons in die weeksta letterlik nie tyd het om behoorlik by U uit te kom. Dankie daarvoor. Dankie vir die geleentheid wat ons het om dan ook môre op so 'n manier by mekaar te wees. Maar wees ek so vandag met ons, Here, staan ook so vandag vir ons by. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, dan is ons nou terug hier so by 1 Korintiërs. Net gou weer vinnig die agtergronde. Brief 54 55 na Christus. Paulus is in Efese. Daar's 'n klomp goed wat die mense 'n bietjie benoud maak, wat hulle oor vra het. En nou skrywe Paulus vir die mense. Ons het vir mekaar gesê Korinte het aan albei kante hawens, kosmopolitiaans gewees. Daar was iets van alles gewees, allerlei tipe mense. Heidene kom tot bekering. Julle kan nou dink die met die baggage, godsdienstige baggage wat hulle inkom, die Jode wat ook tot bekering kom is deel van hierdie gemeente met al hulle rituele, en nou kom al hierdie ouens word nou saamgevoeg. Dis maar nog kort nadat Jesus gesterwe het, vriende, en opgestaan het en opgevaar het hemel toe, so alles is nog al vir bietjie broos, nê? En nou sit hierdie mense uit die aard van die saak met 'n klomp vrae, en dit is wat ek gister vir julle gesê het. Konteks. Onthou die kontekste. Jy kan nie net spronge maak uit 'n tyd, daai tyd wat 'n brief geskryf is na vandag toe en sê dis dit nie. Dan is jy plein onverantwoordelik, vriende. Dis hoe met die Bybel omgaan. Die Bybel eksegeet gaan nie so met die Bybel om nie. Dan sê 'n onverantwoordelike Bybel eksegeet. So hier sit alweer eens 'n baie duidelik konteks, 'n spesifieke konteks waarin die Korintiërs hulle bevind. En ons sien dit gaan oor die nagmaal wat hierdie ouens hulle nie oordentlik gedra nie. Ja, daar's klasseverskille, daar's armes en daar's ryk mense. En nou sê die geleerdes vir ons, die nagmaal soos ons hom ken was by baie keer by hierdie gesinsmaaltye, so nagmaal afgaan het, was nie dit nie, ons baie brood, wyn. So wat gebeur hierdie ryk ouens, liewe vriende, het vir hulle gedrink dat hulle amper lê het. En dan was daar baie keer inderdaad dan nie meer eetgoed vir die arme mense gewees nie, né? So kom ons lees net gou wat hy hierso sê en dan kan ek weer replikeer daarop. Nou dat ek besig is om voorskrifte gee, daar's se dinge wat ek nie prysenswaardig vind nie. Dis dat julle samekomste eerder kwaad doen as goed, né? Wat my veral hinder is dat daar, soos ek hoor, verdeeldheid onder julle is wanneer julle as gemeente saamkom en gedeeltelik glo ek dit ook. En die partyskappe gaan nou baie keer oor die arm en die ryk daar, né? Klasseverskille. Daar moet trouens partyskappe onder die wees sodat dit bekend kan word wie van julle die toets kan deurstaan. As julle dan as gemeente saamkom, is dit nie meer die nagmaal van die Here wat julle vier nie. Want by die gemeenskaplike maaltyd eet elkeen gou sy eie goed, eet goed, met die gevolg dat party honger bly en party te veel eet, né? Te veel drink. So hierdie ouens het lekker gesmoel geraak op hierdie byeenkomste. Het julle dan nie huise waar julle kan eet en drink nie? Of het julle nie eerbied vir die gemeente van God nie? En wil julle die armes verneder? Wat moet ek vir julle sê? Moet ek julle prys? Hieroor prys ek julle beslis nie, né? So ek kom sê, man, wat gaan met julle aan? Nou eet julle vandag julle goed op, eet julle nog die armes se goed ook op, né? Jy werk nie so nie. Kom sê hy vir die gemeente, maar so samekomste van die gemeente waar die arme mense en die ryk mense saam is. Hy sê nee man, nee, dis vraatsagtig, mense werk nie so nie.
En dan kom sê hy die volgende, en dit is nou waar die nagmaal inkom, en ek gaan sommer die nagmaal ook hierso instel, vriende. Hy sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Deur Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem en nadat hy daarvoor gedank het, het hy gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Nee. So hy kom sê, weet jy, ek kom gee vir julle 'n nuwe manier hoe hierdie maaltyd gehou word. Julle kan nie so net eet en drink en te kere gaan en nie agting het op die ou en vereer. Nee, kom sê hy, Jesus se liggaam is vir jou gebreek. Soos hierdie brood gebreek is, so is Jesus se liggaam vir jou gebreek, kom sê hy nou. En daarom kom sê hy, hy in die nag waarin hy oorgegee het brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dis my liggaam vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. So kom ons gebruik die broodjie, liewe vriende, wat jy daar by jou het. Jy kan hom, as jy hom nie by jou het nie, kan jy afskakel gou broodjie loop haal. En ons dink aan Jesus se liggaam wat vir ons gebreek is. En dan gaan Paulus aan en sê, net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Nee, so vriende, ek het nou vir my 'n wyntjie, of het ek ingeskink, so julle kan vir julle ook 'n wyntjie inskink. Kom ons drink dit en herinner ons dat Jesus se bloed vir ons gestort is, tot 'n volkome versoening vir al ons sonde. Dankie Here, dat U vir ons gesterf het aan die kruis, opgestaan het, opgevoer het aan die hemel, van waar U weer eendag sal kom om ons te kom haal. Dan gaan Paulus aan, vriende, en dan sê hy die volgende, hy sê, elke keer as julle van hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy kom. So hy kom sê, hy kom skep 'n kontras, hy kom sê, hoorie, die manier hoe julle hierdie gemeenskaplike maaltye doen, dit is mos 'n verkeerd. Dis nie hoe mens nagmaal hou nie. Dis nie hoe jy nagmaal hou nie. As julle gedink het, dis nie hoe jy nagmaal hou nie. Dit is sommer net 'n party amper wat julle hou, want julle drink aan totdat julle dronk is. Dit is mos nie nagmaal nie. En dan kom sê hy wat Jesus gesê het daai tyd, nê, wat ons nou so pas mekaar gedoen het. En dan sê hy, elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees in die sonde teen die liggaam en die bloed van die Here. So hy sê, moenie sommer net kom en doen wat julle nou doen nie. Want wat is julle disrespek vir wat Jesus Christus gedoen het? Julle disrespek dat hy vir julle kom sterf het aan die kruis. Hy het disrespek dat sy bloed vir julle gevloei is en dat tot 'n versoening vir al julle sondes, nê. Hy sê dis 'n disrespek. Hy sê pasop dit, want jy sal skuldig wees in die sonde teen die liggaam en die bloed van die Here. En dis presies wat hier gebeur het. Hierdie ouens het eenvoudig gegaan en met die nagmaal wat eintlik 'n maaltyd maar was met hulle, het hulle eenvoudig hulle planke toe gedrink, dis soos al reeds gesê het. Dan gaan hy. Maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink, want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Nou vriende, dit is hoekom wanneer ek en jy die nagmaal gebruik, soos ek altyd vir julle sê met die doopherinnering ook, of die doop self van kinders van heidene wat op 'n volwasse tyd het hulle tot bekering gekom, nê. Dit is 'n goddelike handeling wat daar plaasvind. Dit is nie net 'n ietsie wat plaasvind nie. Die Here Jesus kom gee dit vir ons. God kom gee goed vir ons, vriende. Die Heilige Gees kom gee hierdie dinge vir ons. Maar ek en jy moet besef, dit is nie maar net 'n tekentjie nie. Dit is 'n goddelike teken wat vir ons gegee word. En dis wat Paulus inderdaad dan ook vir hierdie mense probeer kom sê, nê. Sê, want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. As jy sommer net by soos hierdie ouens nou parties gehou het, so gesuip geraak het, die armes se goed eintlik opgeëet het, kom sê Paulus, dit is hoe jy dan besop. Jy is op 'n oneerbiedige manier besig om dit te doen. Vers 30 gaan hy sê, daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder julle,
en sterf daar baie van julle. Nou, dit is Paulus' interpretatie in termen van die ouwens wat op hierdie ongepaste manier die nachtmaal hou, kom sê, dit is een sonde teen God. Jy kan nie so teen God kom, en daarom sê hy, daar baie swak is en sieklik is onder julle en sterf daar baie van julle. Dit is een interpretatie wat vir mense gesê, omdat julle so maak, omdat julle op so manier die nachtmaal maak, sommer net aan die sypraak en alles opjeet wat voor julle is, dat julle op een ongepaste manier die nachtmaal hou, dis ook omdat so baie swak is en siek is onder julle is. Kom sê Paulus, kom toe. As ons onszelf vooraf recht ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het. Lieve vriende, so Paulus kom probeer vir hierdie ouens net sê, julle kan nie op hierdie manier amper 'n party hê wanneer julle nagmaal het nie. Ek en jy hoef nou nie stug daar te gaan sit nie, maar ek en jy moet weet waarmee is ons besig. Ek en jy moet weet dat ons is besig om iets te vier wat een heiligs is. Ons vier die nagmaal, is God se liggaam, dis God, is Jesus se liggaam, is Jesus se bloed wat vir ons gevloei is. Dit is nie een grap nie, vriende, dit is een absolute ernstige ding, en Paulus kom sê dit vir hulle, maar ek dink vir ons is dit inderdaad vandag net so van toepassing, nee. Maar nou word ons deur die Here geoordeel en getuigtig, sodat ons nie saam in die wêreld veroordeel sal word nie. Daarom, my broers, as julle saamkom om die nagmaal te vier, wag vir mekaar. So weer eens, rykers kom maar, hulle kan nie wag nie, eet alles op, maar bly niks vir die arme mense oor nie, dis wat hy sê. As een van julle honger is, moet hy liever by die huis eet, sodat julle nie oordeel oor julle bring as julle by mekaar kom nie. Nee, kom sê hy so, moet nou nie al die goed opeet nie, man. Nee man, dis net pleit om beskof, kom sê Paulus vir hom. Dan sê hy, die ander saak is hulle gereel wanneer ek daar kom. Vriende, dit is maar net vir my weer interessant, die context van die tyd, oor die nachtmaal, en die goed. Ek wil toch ook, die vriende, ek doen het altyd die eerste van die maand, die tweede ek gister vir julle gesê, gaan het vandag doen. Terwyl ons by die nachtmaal stilgestaan het, wil ek julle ook herinner, vriende, aan die doopherinnering, wat die Here vir ons kom gee, vir ons as gereformeerdes, as Rooms-Katolieke, as Anglikane, as Methodiste, as Presbyteriane, ag vriende, nog soveel ander kerke, wat glo dat die nuwe verbond is Christus, ons glo dat Jesus vir ons kom sterf in die kruis, ons glo dat Abraham is ons geestelike pa, ons gelowige voorvader, en ons kom sê, die verbond wat God gesluit het, is 'n ewige verbond, vriende, die tekens het verander in terme van die doop, besnijdenis het verander na die doop toe, net soos wat die pascha verander het na die nagmaal toe, nee, het het verander, en daarom, vriende, kom ons gereformeerdes doop ons klein babatjies klein, omdat ons sê, ons is 'n verbondsvolk, dis verbondsouers se kinders wat gedoop word, God kom sê al reeds, die kind is wederbaar en uitverkies. As jy heiden is en jy kom tot bekering, het sê ons vir mekaar, dan word jy ook gedoop, word jy daardoor word, dan sê die doop is 'n teken van jou wedergeboorte en jou uitverkiesing, nee. Kom sê ons vir mekaar, sê vir mekaar, as jy nie glo in die kinderdoop nie, dan kom sê jy eindelijk maar daardoor, jy glo nie eindelijk rechtig in die verbond nie, jy kom sê eindelijk maar dat die kinders in 'n groot mate heidene is, vriende. Daar is geen ander manier om die theologie anders te interpreteer, wat net glo in die grootdoop en die kinderdoop verwerp nie. So die kinders, as jy die rationaal vat, is eindelijk heidene, totdat hulle op die ouwe einde die Here aanneem, en vir met hulle mond bely dit hulle aan behoort. Ons as verbondsgemeenskappe, verbondskerke sê nee, daai kind behoort al klaar aan God. Dit is sy, hy of sy is God se eiendom. God kom sê, ek kies jou uit, ek wederbaar jou klaar, nee, gaan lewe wat jy is, koning, priester en profeet. Mag jy teen God kies? Ja, jy kan teen God kies, Jesus kies, maar dit is die onverklaarbaarheid van die ongeloof, nee. So vriende, dit is sommer net ons eerste van die maand, dat ons altyd een doopherinnering het en een nagmaalsviering het. Here, dankie vir u wonderlike manier van praat deur die woord, deur Paulus en ook deur 'n klomp ander mense vir ons in die woord, in die Bybel. Dankie dat u met ons kom gesels, en dit is ook vir ons wonderlik om te lees wat het in daai tye al reeds gebeur in u kerk. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, mag julle Jesus genade ervaar, die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.